die Here is ons Vader. Van ouds af is die naam ons Verlosser. Gemeente, genade en vrede van Here van God ons Vader en van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy seën gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord in Psalm 466:1-3. Onbeurlike Skepper Here, aan U die dank, aan U die eer, aan U die lof met jubeling, hiervan ons harte toegerig. Psalm 466:1-3.